Ons het gister het ons gepraat van julle wat nou hier was, het ons gesê, mens kan nie in die nieuwe jaar ingaan met die 2012 se jaar se mislukkings of suksesse nie. So, as een mens wil ingaan in die nieuwe jaar, moet jy met een nieuwe blaadjie, skoon blaadjie kan ingaan. En toe het ek met julle gepraat en gesê dat ons moet absoluut gefokus wees in die nieuwe jaar op God om in te gaan. Maar vanavond wil ek net so 'n bietjie met julle praat oor, wie van julle hou van nuwe goed? Wie hou van presente, hier Kersfees en slekker. Jy weet, wat nuwe goed gee jou, nuwe ywer, nuwe energie, veral as dit in die regte goed is. Nou, hulle 'n nuwe kar laat jou, hoe sal jy mens nou die regte woord sê, val in sekere karre. Jy weet, as jy nou 'n 4x4 het, dan is jy 'n bosbreker, en as jy nou 'n Ferrari het, dan was jy dan. Voel jy soos 'n windmaker, wat sê regte, windjakker, een jaagduivel, ok, nie, is reg. Nou sê hulle dan nou makeover by een salon, ek sal nou nie weet nie, en een skoonheidskliniek, sê hulle dat jy soos 'n nuwe mens voel, laat dit so, julle dames wat daar was. Wie was daar by so? En dan, hier by health spa sê hulle, jy weet, laat hulle jy soos 'n nuwe mens voel. Nou, net al die goed, nuwe goed, ons hou van nuwe goed, nee. Het is lekker om nuwe goed te. Maar weet julle, het is net jammer, dat wanneer dit kom by ons siel, by ons gees, en ons emosies, is ons baie keer tevrede om aan te gaan met dieselfde verskonings en issues, en net te sit na jaar, net soos wat ons is. Ons hou van nuwe karre, ons hou van nuwe huise, ons hou van spas, ons hou van skoonheidsklinieke, ons hou van nuwe hairstyles, ons hou van nuwe goed, maar wanneer kom by belangrikste dinge in ons lewe, dan is ons tevrede om net so aan te gaan, so wat ons is. Maar weet julle wat, God is juist immers daar, om nuwe dinge in ons lewens te bewerkstellig. Openbaring 21 vers 5 sê, toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles net. God wil constant nuwe dinge, elke dag, in my en jou lewe inbring. Hy wil ook hê dat 2013 iets nuut in jou lewe moet bring. Iets nuut moet gebeur, as jy hom net toelaat, dat dit wel so sal gebeur. Baie van ons mense wil die nuwe jaar iets nuuts aanpak, of iets doen of verander. Maar ek wil vanaand vir jou sê, daar is juist iemand wat jou daarmee kan help om iets nuuts, iets groot, iets wonderlik aan te pak. Ek wil vir jy gemeente sê, vir jy gemeente was 2012 'n great jaar, maar 2013 gaan nog 'n greater jaar wees, want God daarby betrokke is, en julle saamwerk. Dis ja nie, nee. Maar vanavond wil ek aan vier dinge noem, wat ek dink, wat toepaslik sal wees vir 2013, om 'n nuwe insig, 'n nuwe braaikie te bewerkstellig in jou lewe. En eerste ding is, ons moet begin leer om 'n nuwe lied te sing. Miskien was jou tema lied vir 2012 'n hartseer lied, of dalk was dit 'n moeilike lied, of dalk was dit 'n vasbyt lied. En ek weet nie wat 'n mense jy daarby sal sit om dit te saam met jou te sing nie, maar weet jy wat sê die Heere in Psalm 96 vers 1? Kom ons sing vir die Heere 'n nuwe lied wat spesiaal net vir hom geskryf is. So 2013 moet 'n jaar wees waar jy 'n nuwe vreugdeslied vir die Heere sal sing. Maak nie saak hoe jy omstandighede lyk nie, maak nie saak wat se issues daar is nie, maak nie saak wat se challenge daar is nie, laat ons hierdie jaar ingaan om 'n nuwe lied vir hom te sing. So, daardie ou plate, type CD's, wat sal ons nog sê, DVD's,
iPads, iPhones en al die goed, wat al die ou trek, swaarmoedige liedjies is. Raak ontslaan daarvan. Kry 'n nuwe lied in jou hart. Wat in 'n nuwe lied, dan begin jou fokus nie op jou omstandighede vasgepen te word nie, maar in die nuwe lied begin jou fokus op God vasgepen te word. Wat in 'n nuwe lied begin jy oorwinning te sing. In 'n nuwe lied begin jy vreugde en vrede te sing. As wat jy net negatiewe en depressiewe liedjies sing. En daarom 2013 moet 'n jaar wees wat jy altyd jy 'n nuwe lied vir die Here sal sing. Want uit dit kom daar oorwinnings, uit dit kom daar openbarings en vanuit dit kom daar genesings vir jou, nie net vir jou liggaam nie, maar vir jou siel en jou gees ook. Want dit is nou maar net een ding. Hoekom dink jy hulle sing ons by die kerk ook? Want musiek lig jou op. Musiek sit jou in 'n ander kant in. As ons sing Yes Lord, we will ride with you, dan wil ons op die paard klim en ons wil saam met die Here ry. En daarom moet ons 'n nuwe lied sing in hierdie jaar. En dan het die tweede ding, moet ons 'n nuwe hart en gees kry. In hierdie nuwe jaar, dalk nou op hierdie oomblik, volgende môre, is daar duisende mense reg oor die wêreld wat wag op 'n nuwe hart. Maar by God is daar nie 'n waglys nie. Hy sê net, kom, klim op die operasietafel, dat ek vanaand, môre, vir jou 'n nuwe hart kan inplant. En daarom sê Esegiël 36:26, ek sal julle hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit jou liggaam uithaal en julle hart van vleis gee. Is dit nie tyd dat jy ons 'n hart soos God begin kry nie? Is dit nie tyd dat jy daar ontslae moet raak van 'n kliphart hart wat nie toelaat dat God in jou hart kan kom nie, van ontslae kan raak nie, sodat God in jou hart kan kom? Wat kom ek sê vir jou mense? Daar kom 'n tyd dat jou kliphart hart jou gaan vang. Maar die Here is om die draai. En dan kan dit dalk net te laat wees. En dit hoef nie te wees dat jy gaan vir Jesus op die wolke sien nie. Dit kan jou tyd wees. Jy kan dalk een van die statistieke word van die duisende mense wat op die pad sterf. Dan sit jou tyd. Is jy gereed? Is jou hart van vleis? Is waar God in beweeg? Of is jy 'n kliphart hart? Hoe sê hulle, 'n korrelkop. Maar ons moet hart, soos Christus sê. Ons moet toelaat dat die liefde van God vir 2013 deur ons sal beweeg. Sodat ons dit kan uitvloei na mense toe. Mense aanraak. Maar nie net dit nie, het ons 'n gees nodig. Jy weet, selfs ek, partykeer, jy weet, raak ek ook ongeëllie, kort van draad. Laat God vir 2013 vir ons 'n nuwe gees sal gee, 'n gees sal gee wat ons nie uitnodigings aan ander mense sal uitdeel om pity parties te hou nie, maar uitnodiging sal gee vir mense vir goeie gesindheid wat afgerap word, wat is 'n mooi woord vir afgerap? Afgee. Afsmeer, daar is nog mooie woord, daar sê. Afsmeer aan ander mense. Dink 'n bietjie daaraan, as ons 'n gees van God vir 2013 in ons harte sal hê, as ons 'n gees van God in ons hart het, dan sal ons verskonings verdwyn. Sal die ongedissiplineerdheid verdwyn. Sal die beterwetigheid begin verdwyn en ons sal begin luister na mekaar om te leer. Met sy gees in jou, sal jy meer as 'n oorwinnaar in 2013 kan ingaan. Want daar sit nie meer jy wat fight vir hierdie tyd nie, maar daar sit die gees van God in jou wat die sake hanteer. Dan in die derde punt, moet ons vir 2013 by 'n nuwe gebod kom.
Jy sien, ons dien 'n God wat 'n verbondsgod is. Hy hou van ooreenkomste. Jeremia 31 vers 31 sê, daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Jy sien, God het 'n nuwe ooreenkoms met ons gesluit deur Jesus Christus. Want hy het geweet, ons as mense sal nie die ou verbond kan nakom nie. Ons sal dit verbreek. En daarom kom hy en hy bring 'n nuwe verbond in ons lewens. 'n nuwe ooreenkoms met ons, sodat ons op 'n nuwe grond met hom kan staan. En daarom kan ons vanuit 'n nuwe verbond, uit 'n nuwe ooreenkoms met hom in verhouding staan. En ons kan hierdie 2013 aanpak uit 'n nuwe verhouding met nuwe uitdagings, met nuwe insigte. En ons hoef nie vas te hou en te ry op 2012 nie, want ons staan in 'n nuwe verhouding wat nuwe vooruitsigte, nuwe uitdagings in my en jou lewe inbring. So as jy bang vir 2013, hoef jy nie te wees nie, want God is reeds daar met 'n nuwe verbond. As jy dink, hierdie land word beheer deur wie ook al. God is nog steeds in beheer, want hy staan nie in ooreenkoms met Suid-Afrika nie, maar hy staan met 'n ooreenkoms met jou wat as jy wat sy kind van God is. Onthou dit. Al sê hulle wat, al doen hulle wat, hulle kan my doodmaak. Hulle kan my liggaam iets aan doen, maar my gees sal hulle nooit iets kan aandoen nie, want dit behoort aan God. So dank die Here, dat jy nie meer gebind is aan die ou verbond nie, maar aan die nuwe in Jesus Christus. En wat sê die Bybel vir ons? En ek haal dit so baie aan Efesiërs 1, dat alles wat in die hemel en op die aarde is, in Christus, behoort aan jou. Ons moet net begin leef volgens dit. En dan in die vierde punt, en die laaste punt, is 'n nuwe naam. Wanneer iemand 'n nuwe naam gekry het, hoef hy nie meer te reageer op die ou naam nie. Ons reageer nog so baie op die ou name vir wie ons dink ons was, terwyl die Here vir ons een nieuwe naam geet. Openbaring 2 vers 17 sê, maak oop julle ore, luister mooi na wat die Heilige Gees vir julle sê, wie die wind behaal, sal beloon word, ek sal vir hom gee, van die hemelse brood wat weggesteek is, ek sal ook vir hom een wit klippie gee, op die klippie is een naam geskryf, wat net vir hom bedoel is, niemand behalwe die een, wie se klippie dit is, sal weet wat die naam is nie. Het jy geweet, die dag, toe die Heer vir jou geroep het, toe hy jou losgekoop het, het hy vir jou en vir my een nuwe naam gegee. Jy het een nuwe naam. En hierdie naam is by God. So jy kan vanaand besluit om in 2013 te leef met die ou naam of te leef met die nuwe naam. Want jy sien, die ou naam kan dalk wees vanaand, mislukking. Maar met die nuwe naam kan jy wees, tot alles in staat. Die ou naam kan dalk vanaand wees, waardeloos. Maar die nuwe naam kan vanaand wees, waardig as kind van God. Jou naam kan dalk wees, verslaafde in die verlede. Maar jy kan vanaand oorwinnaar wees in alles. Jou ou naam kan dalk wees, siek en ongesond, maar jy kan vanaand gesond wees, want hy het gesondheid oor jou gespreek. Jou naam was dalk verloor en alleen, maar vanaand kan het wees, in 2013, kind van God. God werk met wat jy vir hom gee vanaand. Hy is 'n gentleman. Hy forceer hom nie self op jou nie. Maar as jy iets nie vir hierdie nuwe jaar,
iets wonderlik wat jy kan hê, iets groot, dan moet jy dit vanaand vir hom gee. En sê, Heer, hier is het. Maak iets niet vir 2013 vir my. Sodat ek in 2013 een nieuwe ervaring, een nieuwe iets van God kan kry. Een nieuwe uitdaging. Een nieuwe alles. Een nieuwe leven. Wat in Christus is. Wat sê die Bybel? Alles in Christus is niet gemaakt. So wat gaan 2013 vir jou oor een paar eeuwe inhou? Is jou keuse. Misschien sit jy vanavond hier so. Met nog soveel bagasie van 2012. Maar ek wil vir jou uitdag vanavond om een nieuwe begin te maak vir 2013. En as jy vanavond saam met my sê, ek is gereed om een nieuwe begin vir 2013 te maak, wil jy nie saam met my staan en ons hierdie jaar inwy met iets niet saam met God nie. En ek wil vir jou gebed. Ja, hier staan ons as gemeente om in 2013 in te gaan. Ons weet nie wat op die horizon vir ons wacht nie. Maar al wat ons weet, Here, dat is iets niet wat vir ons in die toekomst is. Daarom kom ons vanavond, Here, en ons sê, ons kom saam met God om iets niets in 2013 te verwacht. Want jy is al reeds in 2013. En jy het vir ons een nieuwe naam gegee. Jy het ons vir een nieuwe ooreenkomst gegee. Jy het vir ons nieuwe leven gegee. Jy het ons vir ons een nieuwe geest gegee. En daarom, Here, kan ons vanavond met vrymoedigheid ingaan in 2013. En ons kan nie die jaar aanpak met nieuwe ywer. Omdat jy saam met ons is. En daarom bid ek vir elke een, Here, wat vanavond hier is, dat die elke een het die ywer, het die kracht en oorwinning vir 2013 sal gee. En vir hulle wat nie vanavond hier is nie, vir hulle wat dalk op vakantie is, Here, wat maar graag vanavond hier wil wees, bid ons ook vanavond. Dat 2013 hierdie jaar sal wees, wat ons soos aan 2014 sal terugkyk en sê, waarlik waar, God het iets niets vir 2013 gebring. En ons dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.